As ons so kan praat oor, ag, jy weet, ons het nou al gesels hoe vinnig hierdie drone gaan. Jy sê hy is nie 'n stadige drone nie. Vertel asseblief vir my die spoed waarteen hierdie drone kan werk en dan as ook die verstellings wat ek kan maak op die drone. Okay. So die drone se spoed op sy maksimum rating is 50 km/h. Jy weet, so as jy 'n plat oppervlakte het soos hier en dis redelik windstil, dan kan jy hom op sy maksimum vlieg. Jy weet, so sy return to home kan jy ook op dieselfde spoed sit. Hy sal self outomaties afslack en soos ons genoem is, die drone is fully autonomous, so jou pilot het nie nodig om die drone te vlieg as hy besig is met sy operation nie. Hy moet net die verstellings maak. Jy weet, so 'n swath is normaalweg so 7,5 na 8 meter toe, afhangende van wat jy spuit, en hoogte 4 meter. En dan kan jy die drone se spoed aanpas en dan het jy natuurlik hierdie spesiale nozzles wat hier so is. So die Laat ek nozzles 'n bietjie nader kom en kyk ek hierso. So hierdie nozzles se spoed kan jy verander. Jy weet, so jy kan hom maklik dat hy vinniger draai, dan atomize hy jou Jy het dit van jou konsol af of van jou Ja, van die foon af. So jy kan dit stel on the fly, jy weet. So ons het nou nog gesien die wind tel so 'n bietjie op, toe maak ons 'n grower druppel. Jy weet, en dan het jy nou hierdie lekker groot props wat jy sal sien ook as die druppel val, skiet hy op en die prop skiet hom weer terug in die gewas in. Jy weet, so hy het 'n downwash wat hom verloor nie daai druppel nie. Ja, korrek. En ek dink dis 'n ander spesiale ding van hom is die pomp wat hy op het. Dis 'n peristaltiese pomp. So hy het basies 'n elektriese motor wat die vloeistof deurmasseer. Okay, so weer eens min bewegende dele. Jy kan die pomp heeltemal uitmekaar uithaal. Ons pompe pak fisies nie op nie. Jy vang net die parte soos jy dit nodig het en hy drup net op daai atomizer en hy skiet hom basies uit in En hy hardloop. Of jy fyner druppels wil soek of grower, jy weet so. Okay, fyn, weer eens verstelbaar.